Hallo, my naam is Xavier de Lange. Ek is 'n wiskundeliefhebber, amateur-akademikus en voorsitter van die graad 11 VLR by Hoërskool Die Wilgers. Wat ek baie vooruit gesien het vir my hoërskoolloopbaan is om uiteindelik 'n kans te kry om ietsie te doen. En te danke aan die feit dat ek na Wilgers toe gekom het, waar het nou 'n kleinerige skooltjie is, kon ek dit reg kry om meer van 'n invloed te hê as wat ek sou in 'n groter skool. En dit het my baie tevrede gestel. In Hoërskool Die Wilgers se akademie is regtig uitstekend. En ek dink dit is grotendeels as gevolg van die intieme verhouding tussen leerders en onderwysers en onderwysers en onderwysers en leerders en leerders. Want dit help mekaar opbou. En regtig, ek byvoorbeeld het 'n agste vak. En sonder dat ek die onderwysers so goed geken het, dink ek nie sou ek al die inligting kon kry en al die ekstra notaatjies en goedjies kon kry wat ek andersins nie sou gehad het nie. Want omdat almal mekaar ken, help dit regtig mekaar net daai bietjie opstoot. En dis nou nie net spesifiek akademie, dit is oor die algemeen. Ek dink my rol as leier by Hoërskool Die Wilgers het my baie gehelp uit my kassie uitklim. En ek het die potensiaal om soos 'n leier te wees. Dit het my letterlik gehelp 'n self-confidence boost gee. Dit help my as 'n dryfkrag gee vir hoekom ek iets doen en hoe om iets as 'n groep saam te doen. En baie keer almal van ons sien groepwerk in skool as 'n oomblik. Maar eintlik as jy wil ver gaan, dan gaan jy in 'n groep. As jy wil vinnig gaan, gaan jy alleen.